Goeiedag, baie hartelijk welkom bij hierdie Hemelvaart oordenking. Mag die Heere dier hierdie kort oordenking vir jou help om op een besondere manier een nieuwe inzicht te krijgen in Hemelvaart, zodat Hemelvaart hierdie jaar vir jou ook een baie besondere betekenis sal hee. Soos gewoonlik, wanneer ons so by mekaar is, die Heere se naam groet hy ons, en hy groet ons dier die woorde te gebruik wat hy gewoonlik vir sy disciples gesê het, vrede vir julle. Ons gaan luister na een lied, die lied is Die Hemele Roem. Wat ons een bietjie paar gedagtes by mekaar sit oor Hemelvaart. Ek het het goed gedink dat ons die thema kies as Jesus is koning in 2020. 2020 Hemelvaart is een baie besondere tyd en die koningskap van die Here word baie bevraagteken in hierdie tyd. Vandaar die thema, Jesus is koning in 2020. Kom ons belig dit vanuit die skrif. Ek het gedink dat die gedeelte wat ons kan bietjie nader trek in verband met Hemelvaart hierdie jaar, is Kolossense, Paulus' brief aan die Kolossense hoofstuk 3, net die eerste 4 verses. Aangesien julle saam met Christus in die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge wat daar bo is. Waar Christus is en waar hy aan die regterhand van die God is, rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat op die aarde is. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn om in sy heerlikheid te deel. Kom ons buig net vir 'n paar oomblik ons hoofde. Here, baie dankie dat ons as 'n groepie, as 'n gesin, miskien net ons twee, die een wat praat en die een wat luister, by mekaar kan wees om 'n paar gedagtes te wissel oor Hemelvaart. Dankie vir die geleentheid hier in die middel van die week om oor hierdie baie belangrike fees in die kerklike jaar te kan besing. Seën ons in ons saamwees vandag en help ons dat die lewende Here op 'n besondere manier by ons teenwoordig ervaar sal word. In Jesus se naam. Amen.
Het is nogal interessant als je mensen gaan kijken naar die al die christelijke vakantiedagen wat ons krijgt, dat hemelvaart klaarblijkelijk die feestdag is waar die meeste verwaarloos wordt. Ons vier met groot oorgawe en met groot enthousiasme, vier ons kersfeest, ons vier Goeie Vrijdag, bietjie minder partij keer Opstandingszondag, ons vier Pinkster, maar die hemelvaart. Dit zelfs die tijd toen het op die almanak nog verskyn het, amtelijk als vakantiedag, was dit nie baie goed bijgewoon geweest nie. En toen het ook van die almanak verdwijn het, was ook die vreselijk baie commentaar daarop geleverd geweest nie. Die vraag is, waarom zou die hemelvaart so verwaarloos wees? In een boekje van Dr. Koenie Burger, die titel daarvan is, Waar is Jezus nou? Noem hy een hele klomp redes waarop dit moontlik is. Ek gaan twee vir jou noem. Die een sê, onthou hemelvaart is eindelijk een vreemde gebeurtenis. In die tijd van die Here Jezus, die tijd van die mense se wereldbeskouwing van daardie tijd, was de gedachte van iemand wat hemel toe vaar nie so ongehoord nie. Maar die postmoderne tijd waarin ons leven, is dit heeltemal een vreemdelijke gedachte. Is dit een gedachte wat ook baie makkelijk afgemaakt moet word, ach dit is nou maar rechtig iets wat kan geblei word, is eigenlijk belachelijk. Een tweede rede wat kon nie aanhaal, vir die feit dat ons dit verwaarloos is, die feit dat hy sê, baie mense weet nie regtig wat hemelvaart beteken nie. Het hemelvaart een rol, het hemelvaart een plek in ons geloofsdenke? Ons weet, Kersfees het, en Pinkster het, en Goeie Vrijdag het, maar het hemelvaart? Het is belangrijk dat ons misschien vir onszelf ook vastmaak, waarom gaan dit hemelvaart? Waarom is dit belangrijk? Want je ziet, voor die christelijke praktijk van ons leven is hemelvaart belangrijk. Dit is eindelijk voor ontzaglijk belangrijk in de tijd soos hierdie waarin ons leven. Want ons leven in de tijd waarin die koningskap van God, waar die beheer van God, die koningskap van Jesus Christus ernstig bevraagteken word. Vooral in die coronavirus tijd waarin ons leven, word dit baie keer bevraagteken. En is die wonderlijke dat juist hemelvaart voor ons die antwoord kan gee. Hemelvaart het een hele paar waardes voor ons als gelowiges om in te glo. Ek het een bietjie gaan kyk weer naar die Heidelbergse Katechismus. Die Katechismus noem een hele paar dinge wat voor ons van waarde is. Dat hemelvaart gebeurt. Hy sê in die eerste plek, onthou, julle het nou een voorspraak by die Vader. Tweede plek het hy vir ons gesê, julle het nou, omdat Jezus in die hemel is, het julle nou ook in hom die waarborg, dat julle ook een hemeladres het. Een derde belangrike ding van hemelvaart, is dat Jezus Christus hemel toe gaan, maar sy gees kom aarde toe. Hy maak hierdie ruil vir sy lichamelike teenwoordigheid in die hemel, maar sy geestelike teenwoordigheid op die aarde. En die vierde plek, hemelvaart sê vir ons, Christus is in die hemel waar hy regeer vanaf die rechterhand van die Vader. Nou oor eerst die drie gaan ek nie baie lang uitbrei nie. Ek wil baie graag by vir al die vier die inkom. Ons vat net so vinnige voelvlug oor die eerste drie. Jesus is ons voorspraak. Dit leer ons ons nou. As Jesus vir ons sê, ek gaan hemel toe, julle gaan advokaat in die hemel hê, wat namens vir julle gaan optree. Waarom is dit belangrijk? Want jy sien, ons as kinders van die Here het natuurlijk vergifnis ontvang, toe ons kinders van die Here geword het. Maar dit het ons nie in staat gestel om heeltemal op te hou sondig nie. Ons bly nog steeds in staat om te sondig. In feite sondig ons ook en het ons voortdurend vergifnis nodig. Ons sit met die snaakse situasie, Martin Luther het genoem, in Latijn het Martin Luther het genoem, simul justus et peccator. Dit beteken, ek is gelijktijdig, rechtvaardig, maar ook een sondaar. Ons sal het ook andersom kon sê, mense kon sê, ek is sondaar,
Mark is een verloste zondaar. Ons rechtvaardigen blijft van kracht. Zelfs als zondig ons. Maar daar gebeurt iets met ons advocaat in die hemel. Elke slag wanneer ik en jij zondig, stel ik mijzelf voor, staan Jezus voor die troon van die Vader met zijn kruiswonde aan zijn handen en zijn voeten en zijn zij. En kan hij elke slag voor mij en voor jou intree en sê, Vader, u hoef hom of haar nie weer te straf nie, want die straf is afgehandeld. Ek het die straf namens hom of haar gedra. En dit gebeurt elke keer wanneer ek sondig, want ons het een advocaat, ons het een voorspraak in die hemel. Die tweede ding wat die katechismus noem is, lê vir ons sê, Jezus het teenwoordigheid in die hemel, verseker vir my en vir jou dat ons ook een hemeladres het. Ach, daar is een hele paar tekste waarop ons kan staat maak as kinders van die Here om te weet dat ons, as ons die dag ons koppe hier neerle, ook in die hemel sal wees. Ek denk maar bijvoorbeeld aan Johannes 14 vers 2 waar hy gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan het om vir julle plek gereed te maak, dan kom ek weer en ek kom haal julle sodat julle kan wees waar ek is. Hy het vir ons ook in Johannes 17 vers 24 gesê, Vader, ek wil graag hê dat waar ek is, hulle ook moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien. Paulus praat daar van die Efesiërs 2 vers 6, waar hy sê, Christus Jezus het hy saam opgewek en saam met die dood, saam met hom een plek gegee in die hemel. Ons is dus verseker, ons kan gerust wees, dat ons een hemeladres het, en die rede is, Jezus het ons daar die plek gaan voorbereid. Ons gaan die verder daarop gedachte voortbring nie. Kom ons praat een bykie oor die derde een. Belangrik, Jezus gaan hemel toe, fysisk, maar hy sê, ek los julle nie as weeskinders die wereld nie. Ek stuur vir julle my gees. Hy ruil sy fysische teenwoordigheid in die wereld vir sy geestelike teenwoordigheid. En is het baie belangrijk om te weet, dat daar die geestelike teenwoordigheid van hom op een baie besondere manier realiseer in hierdie wereld. Dit realiseer natuurlijk deur die lichaam van Jezus. En ons is die lichaam van Jezus. Ons is die ledemate van sy lichaam. Hy vul hierdie ledemate vir hom met sy gees. Hy rus ons toe met sy gees. Hy rus ons toe met kracht en met inzicht in sy woord, sodat ons sy lichaam in die wereld kan wees, sodat ons sy hande en sy voete en sy oë en sy ore in die wereld kan wees. Ek het verlede week vir die artikel geskryf met die titel In die lyf van Jezus. Gaan lees het gerus weer een slag, waar ons vir onszelf die vraag afvra, maar sien die wereld, ervaar die wereld die lichaam van Jezus. Want jy sien, Jezus is deur sy gees in sy lichaam teenwoordig binnen in die wereld. Die vierde punt, wat ek so kleintje met hierby stilstaan, dit is wanneer ons bely, dat Jezus, nou dat hy in die hemel sit, aan die rechterhand van die Vader sit, van waar hy regeer, van waar hy heers oor alles, hierdie selfde gedeelte in Kolossense, praat daarover, dat Christus heers oor alles. Kom ons denk een bykie daarover na. Wanneer ons praat van Christusse koningsheerskappij, dan praat ons eindelijk van twee dinge. In eerste plek praat ons daarvan, dat hy ook koning, dat hy ook hoof is van sy kerk. Ons kan dit in baie plek in die Bijbel, dat die Bijbel vir ons kom sê, Christus het sy lichaam in die wereld, maar hy is die hoof van sy lichaam. Kijk, my lichaam in die wereld, my lichaam, my fysische lichaam, kan nie functioneer sonder dit wat in my kop aangaan. Ek het een brein, wat my lichaam eindelijk as een centrum bestuur. My lichaamsdele kry elke opdrachte van die brein en hulle reageer daarop. Hulle doen iets op die opdrachte wat ons kry van die brein af. Ons ontvang kracht die die kost het ons inneem in ons lichaam. Precies diezelfde gebeur met die lichaam van die Here Jesus Christus. Hy is die hoof.
Hy inspireer ons met sy gees. Hy inspireer ons met sy, die inligting van sy woord, die opdracht van sy woord, en uiteensetting van sy woord, hoe dat ons in die wereld namens hom moet optree. Ons reageer op sy woord, deur sy gees, wat hy vir ons kom gee in die vorm van gawes, aan elke verskillende ledemaat. Funksioneer ons as sy lichaam in die wereld. Maar dan is het belangrijk dat daar een tweede element is van die feit dat Jezus koning is, dat hij regeert. En dit is dat Jezus in die troonsaal van die hemel bij die Vader is. Ek wil amper sê waar hij hoort. Dis waar hij vandaan gekomen het, voordat hij naar die wereld toe gekomen het. Dis waar hij nou terugkeert. Nou is hy daar in al zijn heerlijkheid, al zijn glorie. En hij regeert vanaf die recht, vanaf die rechterhand van die Vader. Regeer hij, sê Paulus ons op plek, oor alle machten. Oor alle machten. Alles is aan hom, aan hom onderworpen. Christus is volledig koning. Maar hij zit niet in die hemel als een verlosser op pad aarde toe nie. Nee, hy teruggekeer van die aarde af en hy is in die hemel as oorwinnaar, as koning. Hy heers oor alles, want hy die dood oorwin. Hy die bose oorwin. Die bose, sê Petrus vir ons, is nog soos 'n brullende leeu, maar hy is 'n brullende leeu omdat hy gebonde is, omdat hy oorwonne is. Christus het hom aan die kruis en deur sy opstanding heeltemal volledig alles oorwin. En dit is, het is belangrijk om dit te geloven, dat Christus koning is, dat Jezus Christus regeer aan die rechterhand van God, in die troonsaal van die Vader, van die hemel. Hoekom? Want jy sien ons levende tijd, vooral hierdie coronavirus tijd, waar daar baie theologische speculaties is, oor, is God dan nou bezig om ons te straf met die coronavirus? Nee, want Christus het die straf, of God het die straf wat hij wou uitdeel aan die mensdom, het hy aan Christus uitgedeel, aan die kruis op Golgotha. Is Christus in beheer? Ja, volledig in beheer. Hij is volledig in beheer van alles wat hij gemaakt het en alles wat is. Koning Jezus regeer. Niks en niemand kan hom van sy troon afhaal nie. Ook nie die magte waarvoor ons bang is nie. Ook nie oor die dinge wat ons in die oomblik vir ons onseker maak en vir ons partykeer laat wonder oor God se heerskappy en God se beheer nie. Christus is in beheer. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy regeer. Hy het self gesê, hy het in Matteus 28 vers 18 het hy gesê, aan my is alle mag in die hemel en op die aarde gegee. Kom ons sê dit vir mekaar, by Hemelvaart 2020. Coronavirus, die COVID-19 coronavirus is nie in beheer nie. Geen bose is in beheer nie. Christus is in beheer. Jezus is in beheer. Jezus is koning in 2020. En daarom kan ek en jy vandag die Hemelvaart nie net gedenk nie, maar vier, feestelik vier, Christus is in beheer. En ons kan op Hemelvaart 2020 saam met Paulus uitroep in Romeine 8 vers 38 tot 39 waar hy vir ons sê, hiervan is ek oortuig dat geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordigde, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enig iets anders in die skepping, ons kan skei van die liefde wat God vir ons het, in Jesus Christus het. Niks kan ons skei van daar die liefde van God. Kom ons hou daaraan vast, kom ons feest vier, vier feest, op Hemelvaart 2020, Jesus is die Here. Jesus is die Koning. Baie dankie Here, dat die hemel toe gevaar het. Dankie dat U ons die as weeskinders achtergelaat het, en met U vir ons die gees kom gee het, om ons toe te rus, om U te verteenwoordig in die wereld. Dankie Jezus dat U regeer. Dankie dat U koning is, oor alle magte,
En dat ons nie hoef bang te wees vir enige mag nie, ook nie vir die coronavirus in 2020 nie. Want u regeer vanaf die regterhand van die Vader. Ons eer u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Kom ek vra u, kan saam sing, kom ons sing die heerlike oorwinningslied. E-pos of per WhatsApp, die oomblik is ons invloed, ons het maar redelijk beperk, maar die invloed wat ons het, kom ons gaan oefen dit eis, om saam met Jesus Christus te heers oor alle magte, en weet wanneer ons dit doen, dat God vir ons seën en ons beskerm. Wees verseker, dat hy tot ons redding verskyn, dat hy ons gebede verhoor, en dat hy vir ons genadig is, dat hy bo onder rondom in ons is, om ons te gebruik in die wereld. Die Heere seën jou.